Welkom by Agora Draadloos Direk. Alles wat saak maak in die landboubedryf met trots aangebied deur Agora. Agora, a better life. Ek ry nou hier weg op die plaas na 'n paar dragtigheidsondersoeke en ek dink by myself, wat is die verskillende redes hoekom ons sal dragtigheidsondersoeke doen? Meeste boere begin eers dragtigheidsondersoeke doen wanneer hulle bekommerd is oor die feit dat iets is verkeerd. Daai bul se kalvers kom nie aan nie. Op daai stadium is dit meeste van die tyd te laat. Dan loop daai diere al klaar vir ten minste 6 maande wat 'n mens hulle kon afgehaal het van die veld af, omdat daai bul se kalvers nie aangekom het nie. Dit begin eintlik voor dit by bulletoets. Ons wil bulle toets voordat ons hulle insit in die dekseisoen in, sodat ons weet daar gaan kalvers aankom later, of ten minste die risiko van die kalvers wat nie aankom nie verminder tot die beste van ons vermoë. Daar kan maklik deur 'n jaar of selfs in daai tydperk iets gebeur waar daai bul se saadkwaliteit net so val dat hy nie uitkom by al die koeie wat hy wil uitkom nie. Of dat sy saadkwaliteit eintlik heeltemal verander en dan gee hy vir jou geen kalvers daai jaar nie. En dit is 'n finansiële of kontantvloei groot probleem. So, dragtigheidsondersoeke 2 tot 3 maande nadat die bul uit is en bulletoets voor die seisoen kos 'n klein bietjie van 'n geldjie, maar aan die einde is dit die bestuur van risiko soos die versekering wat jy vir jou bakkie het. Dit was Agora Draadloos Direk vir hierdie week. Skakel weer in vir nog insigte en nuus met trots aangebied deur Agora. Agora, a better life.